Hallo almal, welkom by vandag se video. Ons gaan die evolusie van inligtingsbronne ondersoek en hoe hulle die sleutel geword het om 'n mededingende voordeel te verkry. Kom ons kyk hoe hul rol in besigheidsstrategie oor tyd verander het. Vroeë inligtingsbronne het gefokus op basiese dataverwerking vir doeltreffendheid, maar mettertyd, hul strategiese waarde het duidelik geword. Die opkoms van die internet het hulle verder getransformeer, wat dit moontlik gemaak het vinnige kommunikasie en datadeling. Gevorderde data-analise en groot data help maatskappye om ingeligte besluite te neem, wat mededingendheid bevorder, terwyl wolkrekenaars die speelveld vir kleiner besighede gelyk maak. Walmart se datagedrewe voorraadbestuurstelsel gee dit byvoorbeeld 'n beduidende voordeel in kleinhandel. Dankie dat jy ons video oor die evolusie van inligtingsbronne gekyk het. Hierdie reis wys hoe inligting 'n noodsaaklike strategiese bate geword het wat besighede help om mededingend te bly in vandag se mark. Sien jou volgende keer.